Toen ik voorbereid het vir vanochtend in hierdie boodskap, toe kom ek op een boek af van die Amerikaanse theoloog Leonard Ravenhill, en in een gedeelte in hierdie boek skryf hy, dan sê hy, as dominees, of as Jesus gepreek het, soos wat predikante vandag preek, sou hulle hom nooit gekruisig het nie. En het my opgeval, want het is so'n sterk boodskap. Maar soos ek voorbereid het, die Heilige Gees my net so geïnspireerd om hierdie wat hierdie theoloog gesê het, net verder te vat. So denk ek maar, as Jesus gelewe het, soos wat ons as Christene vandag lewe, sou hulle hom ook nooit gekruisig het nie. En ek denk, dit spreek iets van hoe ons as disciples van Jesus vandag lewe. Ek denk nie ons lewe soos ons veronderstel is om te lewe nie. So vir oggend gaan ek vir julle 'n baie harde boodskap deel. As ek kwaai raak, ek is nie jammer nie, want dit is 'n harde boodskap en dit is nodig om gesê te word. Maar, ek wil jou bewus maak van wie jy is, en wie God is, en wat wil God hê van jou. So, as jy vanoggend hier wegstap, en jy voel nie skuldig of hartseer oor wie jy is en oor jou lewe nie, maar ook op dieselfde tyd opgewonde en bly vir wie jy is nie, dan het ek nie my werk vanoggend gedoen nie. Want ek wil vir jou sê, dis een hartseer ding om te dink dat ons nie vandag werkelijk lewe soos, altyd lewe soos volgers van Jesus nie. En ek gaan vandag vir julle laat dink, ek gaan klomp verhale vertel, en ek wil julle met julle self indink in die verhale in. Want dit is deel van vandagse boodskap. So, as ek julle vra om te dink, of as ek julle een story vertel, wil ek julle met julle self indink in die verhaal, of in die vraag wat ek gaan vra. Ok, so, voordat ek begin, voor ons die skriflesing doen, wil ek eers vir julle die agtergrond, ons gaan vandag uit Jesaja uitlees, so ek wil eerstens vir julle die agtergrond van Jesaja, die narratief van Jesaja gee, en as geheel en daarna wil ek vir julle die narratief van Jesaja 9 gee. Ok, so Jesaja, die boek Jesaja, speel af in die tyd toe die Israeliete oorgeneem is deur die Assiriese volk, en in ballingskap weggevoer is. Nou, om ballingskap in te gaan is nie een lekker ding, dit is een ding waar jy, alles wat jy het, alles wat jy ken, alles waar jy geleef het, waar jy hele leven lang was, word weggeneem van jou af, jy word in slavernij ingevat in een vreemde land, en jy het niks meer nie. En jy moet werk vir mense wat jy nie ken nie. So, dit is nie een lekker ding. So, in die boek Jesaja is dit wat geplaas gevind het, dit is die volkse verhaal heidiglik op baie stadium. En hier kom Jesaja, en hy verkondig aan die volk, en hy sê vir hulle, wees getrou aan die Here. Maak nie saak hoe julle omstandighede lyk nie. Moenie julle self meng met die ander volk en die ander volk, spesifiek die ander volk se godsdienste nie. Want die geskiedenis van die Ou Testament weet ons dat die Israeliete raak afvallig van die Here af. So Jesaja kom en hy hernie hierdie belofte wat die Here met hulle gemaak het en hy sê vir hulle, maar moenie getrou raak aan die ander volk se godsdienste nie. Wees eerder getrou aan die Here. En soos ons weet, reg hierdie Ou Testament is dit die verhaal wat afspeel. Die Israeliete vele self van hierdie boodskap af, en wat gebeur? Hulle luister nie. Hulle luister nie vir wat Jesaja sê nie. So God roep toe vir Jesaja, deur die Jesaja verhaal op, en hy sê vir hom, luister Jesaja, gaan na die volk toe, en herinner hulle aan wie ek is. Herinner hulle, waarborg hulle, dat ek alleen is God, geen ander nie. So God roep vir Jesaja op om hom te vra dat die Israeliete moet bekeer, om hulle te herinner dat hulle moet bekeer, en terugkeer na hom toe, en nie in die ander godsdienste nie. So dit is die narratief van Jesaja speel so. Reg hierdie Ou Testament, maar spesifiek in Jesaja is het so. Dis die ontrou van die volk Israel teenoor die almag, die genade, die geregtigheid, die regverdigheid, die liefde wat God het. Ekskuus. Dis die verhaal wat reg hierdie Ou Testament speel, maar spesifiek in Jesaja is dit wat plaasvind. Die volk wat ontrou is, wat nie hulle self, wat nie dit luister vir die boodskap wat die Here aan hulle gee nie, en hulle self afvee daaraan, ten spyte daarvan dat God nog steeds oor en oor en oor kom, en hulle herinner dat hy alleen is God. So dis die verhaal reg deur die narratief vinnig saamgevat van Jesaja. Nou Jesaja 9, sy verhaal is nie veel anders te nie. So Jesaja 9 begin, en dan kom die Here, en hy kom spreek die volk Israel aan. En hy sê vir hulle, luister, moenie julle self meng met die ander volk, en soos ons al reeds gehoor het, en God sê vir hulle, luister, ek gaan ander volke gebruik, om julle te waarsku, om te bekeer en terug te keer na my toe.
Weer eens, recht hier die Oude Testamentse geskiedenis, die volk luister nie hiervoor nie. Hulle vee hulle self in die boodskap af, en wat gebeur? Die Here stuur die Assyriese volk om die land te vernietig. Hy sê hy gaan hulle land vernietig as hulle nie bekeer nie, en hy stuur die Assyriese volk in, om hulle land te vernietig en hulle in ballingskap en weg te voer. En soos ons vandag kan sit, weet ons dit het gebeur. Ons lees het in die Oude Testament, ons lees het in wereldgeskiedenis, dat die Assyriërs die Israeliete weggeneem. So God het getrou geblei aan sy boodskap, ten spyte daarvan dat die Israeliete ontrou was. So die verhaal speel so af in Jesaja 9. Weer eens, die ontrou van die volk, teenoor die almag, die genade, die liefde, die geregtigheid, die regverdigheid van die Here. Die Here wat hulle kom waarsku, hulle kom waarborg dat hy alleen is God. En die Israeliete wat nie luister nie. So ek wil vra dat ons nou, so met daai prentjie in gedagte, daai prentjie van wat ek nou vir julle geskep het, die ontrou van die volk teenoor die almag, die glorie, die grootheid van die Here. Hou daai prentjie in gedagte waar ons nou die skriflesing gaan doen. Ek wil vra dat julle julle Bybels oopmaak en sal blaai na Jesaja 9 vers 16 toe. Dit sal op die skerm ook wees, maar as jy jou Bybel het asseblief, maak jou Bybel oop. Oké, okay, kom ons lees. Almal is godloos en sleg. Elke mond laster teen die Here. Daarom sal selfs die volk se jong mense die Here nie meer vreugde verskaf nie. En hy sal nie langer barmhartig wees oor die volk se weeskinders nie. Ondanks dit alles bedaar die toren van die Here nie. Sy hand bly uitgesteek teen hulle. Die godeloosheid brand soos 'n vuur. Dit verteer dorings en dissels en steek die digte takke van die bos aan die brand, sodat hulle in 'n rookkolom verdwyn. Onder die straf van die Here die Almagtige, brand die land weg. Die volk het vuurmaak hout geword. Die een mens bekommer hom nie oor die ander nie. Elkeen verslind links en regs, maar kry nie genoeg nie. So verteer hy sy eie krag. Manasse veg teen Efraim, Efraim teen Manasse, en saam veg hulle teen Juda. Ondanks dit alles bedaar die toren van die Here nie. Sy hand bly uitgesteek teen hulle. Nou dit vers 20 eindig by hoofstuk 9, maar hoofstuk 10 loop direk daarin in. So daarom gaan ons tot by hoofstuk 10 vers 4 lees. So ellende wag vir julle wat kwaad bevorder met die wette wat julle maak, wat met julle ordonansies mense laat lei. Julle verdraai die reg van die armes, julle ontsê die armes van my volk hulle regte. Julle byt weduwees uit, julle plunder weeskinders. Wat gaan julle doen op die dag van afrekening, wanneer die straf wat nou nog ver is, julle tref? Na wie toe sal julle hardloop om hulp, en waar sal julle julle besittings wegsteek? Al wat vir julle sal oorbly, is om te buig soos 'n gevangene, of om te sterf. Ondanks dit alles, bedaar die toren van die Here nie, sy hand bly uitgesteek teen hulle. Die rede hoekom ek gevra het, julle moet julle self indink in die hele geskiedenis van Israel en julle self indink in daai ding, want ek, toe ek hierdie voorberei het, hierdie Heilige Gees my so herinner en so bewus gemaak, dat Jesaja praat in hierdie gedeelte nie net met die volk Israel nie, maar hy praat met ons. Dit is ons wat sleg is. Dit is ons wat met die dinge hoe ons lewe en dinge wat ons doen, goddeloos is en die, hoe ons lewe laster teen die Here. Dit is ons wat mekaar links en regs verslind, het om bo uit te kom. Dit is ons wat ons self nie bekommer oor ander nie, want hoekom gaan ek nou dit doen? Want hulle bekommer nie oor my nie. Dit is ons wat mense, wat kwaad vergeld met die wette wat ons maak. Dit is ons wat mense laat lei onder ons, want hulle kan nie hê wat ek het nie. Jy sien my broer en sister, Jesaja vertel in hierdie verhaal, nie net die Israelse lewe nie, maar hy vertel ons lewe ook. Dit is ek en jy wat vanoggend hier sit, van wie Jesaja hier praat. Ons samelewing is precies dieselfde as wat die Israeliete hier was. Jesaja praat hier met ons. Ons maak net soos wat Manasse en Efraim maak. Hulle veg teen mekaar, hulle maak mekaar seer. En dan wat doen hulle verder? Ons het klaar gelees, hulle veg saam teen Juda. Dit is precies wat ons maak en dit is precies wat Manasse en Efraim gemaak het. My broer en sister, die harde realiteit is, dit is ons van wie Jesaja hier praat. Want ons kry nie genoeg daarvoor om ander mense seer te maak nie. Julle ken die gesegde,
Die vijand van mijn vijand is mijn vriend. Je ziet, als iemand mijn geliefde broer seer gemaakt het, of mijn vriend, of mijn ma of mijn pa, niet mij niet, een vriend of een geliefde, dan gaan ik en mijn ma of ik en mijn pa of ik en mijn broer of ik en mijn geliefde, ons gaan iets doen om iets terug te moeten krijgen voor waar die persoon aan ons gedoen het. Ons moet altijd uit wraak uit optree, eerder als uit liefde. So die gezegde van die vijand van mijn vijand is mijn vriend is helemaal waar. Want hoekom gaan ik nou recht optree als iemand mij seer gemaakt het, of als iemand een geliefde van mij seer gemaakt het? Dis mos nie regverdig as iemand seer maak en hulle kom weg daarmee nie. Jy sien my broer en suster, die wereld het ons so laat dink dat dit is so. Dat ons moet iets doen als iemand ons seer gemaakt het. Ons het so werelds geraak dat ons vergeet het dat ons is in die wereld. Waar Jesus vir ons sê, ons is in die wereld, maar ons is nie van die wereld nie. Ons het so werelds geraak dat ons het vergeet het, dat ons begin teenoor mekaar veg. Ons maak ander mense se omstandighede seer, ongemakkelijk, seer, net zodat so ons voordeel daaruit kan kry. Of als iemand ons seer gemaakt het, moet ons iemand anders te seer maak en iemand anders te terugkry vir dit wat hulle gedoen het. Want is mos nie regverdig dat hulle net niks aan hulle gebeur nie. Jy sien, dit is wat die wereld ons laat geloof en dit is hoe ons vandag dink. Dit is die rede hoekom die boodskap van Jesaja vir ons is. Jesaja praat hier met ons. Ek wil julle 'n vraag vra, ek het julle gesê, ek wil julle moet dink. So dink of jouself, hierdie, dis jou lewe, jou verhaal, jy hoef jou hart op te antwoord, jy dink het gou hierso. Kyk hierdie vraag. Wanneer laas het jy iets goeds gedoen vir iemand, sonder om iets terug te verwag? Of anders te gestel, wanneer laas het jy iets vir iemand gedoen omdat jy wil, sonder dat jy voordeel daaruit kan trek? Jy sien, toe ek voorbereid het, het ek besef, dit is moeilik om op so iets te dink. Want ons het so okay geraak daarmee om goed vir iemand anders te doen, maar net so dat ek iets uit kan kry. Ons eie selfsug is die rede hoekom ons, dit so moeilik is vir ons om te dink aan iets, wanneer laas ons iets goeds gedoen, sonder om iets daaruit te trek. Dit is ons eie selfsug, want die wereld het ons so begin maak glo. Jy sien my broer en suster, hierdie mense wat godeloos is, hierdie mense wat sleg is, die mense wat laster teen die Here, die mense wat weeskinders plunder, ek wil een algemene naam gebruik vir hulle om hulle saam in een woord op te som. Ek wil hulle kwaaddoeners noem. En my broer en suster, die nuus wat ek vanoggend vir jou het is, ons is hierdie kwaaddoeners. Want is precies wat ons doen. Ons verslind mekaar links en rechts. Ons maak mekaar seer. Ons weier om iets goeds te doen vir iemand anders, sonder dat ons eie voordeel daaruit kry. Ons is die mense wat mense laat lei onder ons. Ons is die mense wat mense uitbuit. Jy sien, my broer en suster Jesaja, vir die 10de keer sê ek, Jesaja praat hier met my en met jou. Nou as jy vanoggend nou hier sit en wonder en denk, hy is helemaal reg, ek doen dit, ek weet nie wanneer laas het ek iets goeds gedoen vir iemand sonder om een voordeel te kry nie, of jy denk, joh, maar ek doen goeie goed vir mense, hy kan seker nie helemaal reg wees nie. Dan wil ek vir jou nie sê, dat elkeen van ons is hierdie kwaaddoeners. En ek gaan nou, ons gaan nou nogal by uitkom, hoekom ek vir jou sê, ons hierdie kwaaddoeners is. Jy sien my broer, sister, ons dink, dat, okay, ek doen een lelike ding, ek maak iemand kwaad, of ek is 'n kwaaddoener, en ek doen iets verkeerd aan iemand, dan hardloop ek gaan bid, en die Here vergewe my, en is okay. En die waarheid is, die Here het ons reeds vergewe, ons weet het. Maar saam met dit het ons ook 'n verantwoordelikheid. Ons kan nie aanhou ander mense kwaad maak nie, of seer maak nie met ons kwaaddoenery nie. Ons kan nie dink, ek kan kwaad doen, gaan bid, gaan vra vir vergifnis, terug hardloop, dieselfde kwaad doen aan iemand anders, en dan is dit okay. Dit is glad nie hoe dit werk nie. Die tekst vra dan vir ons, wat gaan julle doen op die dag van afrekening, wanneer die straf wat nou nog ver is, julle tref? Waartoe gaan julle hardloop om hulp, en waar sal julle jylle besittings wegsteek. Jesaja sê, dit is wat die lewe van kwaaddoeners is. Hulle gaan nie weet waarom toe om te hardloop, hulle wil jyn en weer hardloop en gaan vra vir vergifnis, maar hulle hou aan om kwaad en kwaad en kwaad te doen. Jy sien, my broer en suster, die Here sê vir ons 3 keer in hierdie tekst, het ons die woorde gelees, ondanks dit alles, bedaar die toren van die Here nie. Sy hand bly uitgesteek teen hulle. Die Here se hand bly uitgesteek teen hierdie mense wat ander mense laat lei.
Die Here se hand word bly uitgesteek teen die mense wat ander mense seermaak. Aanhou en aanhou en aanhou seermaak. Die Here se hand bly uitgesteek teen hierdie kwaaddoeners. Jy sien my broers en susters, in die lewe van 'n kwaaddoener, hierdie is ons lot. Al wat vir ons sal oorbly is om te buig soos 'n gevangene of om te sterf. Ondanks dit alles bedaar die toorn van die Here nie. Sy hand bly uitgesteek teen hulle. So Jesaja sê vir ons, die lewe van 'n kwaaddoener se lot is die. Jy gaan buig soos 'n gevangene of jy gaan sterf. Dit is jou lot. Dis wat die Here gaan doen het toe hy vir Jesaja gestuur het om die volk Israel te waarsku, om vir hulle te sê bekeer. Moet nie julleself besig hou met hierdie lewe van 'n kwaaddoener nie. So ons kwaaddoeners, ons is net soos die volk Israel wanneer ons nie bekeer nie. En by bekeer bedoel ek nie jy kan self daai besluit maak. Bekeer is nie waar jy self die besluit maak nie. Dis die Here wat in jou kom werk en dit in jou kweek om 'n veranderde lewe te hê, 'n transformerende lewe te hê. Dis God wat eers spreek voor jy spreek. Maar om te maak soos wat die volk Israel gemaak het, is jou lot om te sterf of om te buig. Nou wil ek hê ons moet gou prakties dink. Ek het 'n paar keer gesê ek wil hê julle moet julle gedagtes bietjie saam met my werk vandag. So hier's nog 'n vraag wat ek julle wil vra. Wat doen jy? Wat doen jy? En dis hoe ek gesê het, ek gaan julle nou sê hoekom ons hierdie kwaaddoeners is. En hier is die praktiese voorbeeld hoekom ek julle gaan wys jy is hierdie kwaaddoener. Wat doen jy om arm mense of mense wat weduwees is, wedeloos is, wat nie 'n dak het onder hulle kop en die mense wat arm is, wat doen jy om hulle te help? Wat doen jy om seker te maak dat weduwees en ander mense nie geonderdruk word nie? Hoe wys jy jou opregte liefde vir ander mense? Sien die mense wat jou nie ken nie dit. Jy sien my broer en suster, kom ons gebruik 'n voorbeeld. Somme nou hier uit die kerk het rye en jy klim in jou voertuig en jy ry. En jy kom nie by die robot en jy's 'n bedelaar wat kom klop in jou ruit. Wat is jou eerste reaksie? Wat doen jy eerste? Rol jy jou ruit af of druk jy jou knoppie en die ruit gaan af en jaag jy daai persoon weg? Of gooi jy net 'n R2 vir hulle en sê, gaan soek werk. Jy's nog jong genoeg, gaan soek werk. Of maak jy of jy hulle net nie sien nie? Ignoreer jy hulle? Wat doen jy? Jy sien hoekom ek dit vra is my broer en suster. Ons elkeen wat hier sit vanoggend getuig dat ons die Here Jesus Christus met ons hele hart en met ons hele siel en met ons hele verstand lief het. Maar die Here Jesus sê vir ons in sy woord, solank as wat julle dit aan een van die geringstes van my doen, doen julle dit aan my. So wanneer jy nie opregte liefde wys vir iemand anderste nie, hoe kan jy dan getuig dat jy vir Jesus Christus ten volle lief het? Jy sien my broer en suster, dan is jy nie net 'n kwaaddoener soos wat ek dit nou genoem het teen mense nie. Jy's 'n kwaaddoener teen God ook. Wanneer jy nie 'n bekeerde lewe leef nie, wanneer jy soos die volk Israel leef, jouself afvee aan die boodskap wat die Here gee om te bekeer en om 'n transformerende lewe te leef. So die punt van die saak is my broer en suster, jy is 'n kwaaddoener. As jy vanoggend hier sit en jy het nie al ek en jou waarborg elkeen van julle het hierdie gevoel gehad dat ek het daai persoon nie reg hanteer by die robot nie of die persoon het ek nie reg hanteer toe hulle my sussie seer gemaak het nie. So die punt van die saak is elkeen van ons hier is 'n kwaaddoener. Maar ek wil vir jou goeie nuus gee. Die Here Jesus Christus sê vir ons dis nie jou finale roeping nie. Jesus sê vir ons in Matteus 5 vers 9 sê vir ons dat geseënd is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Jy sien my broer en suster, God nooi ons uit. Hy roep ons weg van hierdie lewe van 'n kwaaddoener af. Hy roep ons, hy sê vir ons, wees 'n vredemaker en jy sal my kind genoem word. Nou wat behels dit om 'n vredemaker te wees? Wie is 'n vredemaker? Wat is 'n vredemaker? Die eerste ding wat 'n mens opval is, 'n vredemaker is iemand wat mos as twee mense beklei gou in die middel kom staan en orde hand af en sê alles is okay, jy weet wat dit wat. Dit is dit ook, maar dis nie wat 'n vredemaker is nie. 'n Vredemaker is iemand wat die teenoorgestelde doen van wat ons gelees het in hierdie Jesaja teks. 'n Vredemaker is iemand wat homself nie besig hou of haarself besig hou met kwaaddoenery nie. 'n Vredemaker is iemand wat hulle ruit ooprol of die knoppie afdruk en hoor hoe dit met daai persoon gaan, hoe dit met daai man of met daai vrou gaan, en hoor wat kan jy doen om hulle lewensomstandighede beter te maak.
Nie net 'n R2 te gooi en te ry in jou bed te gaan slaap vanaand en sê ek het my werk gedoen nie. Dis nie hoe dit werk nie. 'N vredemaker is iemand wat homself of haarself bekommer oor ander, wat die teenoorgestelde is van wat Jesaja vir ons in vers 18 sê, dat die een mens bekommer hom nie oor die ander nie. 'N vredemaker bekommer hom of haarself oor ander, wanneer het swaar gaan met ander, maar haarself of homself offer vir ander, selfs wanneer dit goed gaan. Jy sien my broer en sister, 'n vredemaker is iemand wat nie vyandig optree nie. Dis iemand wat nie as ek seer gekry is of seer gemaak is deur iemand anders te nou vyandig gaan optree teenoor daai persoon nie. Of as iemand my broer of my sussie of my geliefde of my vriend seer gemaak het, nou uit wraakheid gaan terugreageer nie. 'N vredemaker is iemand wat uit liefde gaan reageer. 'N vredemaker is iemand wat nie ander mense uitbuit nie. Is iemand wat ander mense nie laat lei nie, sodat jy voordeel daaruit kan trek nie. Jy sien, 'n vredemaker is iemand wat uitsien na die dood toe. Hoekom sal hy uitsien na die dood toe? Want hy sien uit na die ewigheid saam met God. 'N vredemaker is iemand wat nie ander mense se omstandighede wil suur maak of ongemaklik of ongerieflik maak nie. 'N vredemaker is die hande en voete van Jesus Christus hier op aarde. 'N vredemaker is die sout en die lig van die aarde. Jy sien my broer en suster, God roep ons en hy sê vir ons dat ek en jy moet hierdie vredemaker wees. God roep ons om anders as die Israeliete te wees, om onsself nie af te vee aan die boodskap wat God vir ons gee nie, maar om vir ons te sê dat hy spreek eerste, hy roep ons, hy wil ons lewe verander en ons wil, hy wil ons 'n vredemaker wees. Nou sit jy hier vanoggend en jy sê, maar hy het nou net gesê ek is 'n kwaaddoener en nou sê ek is 'n vredemaker. Wat is dit nou? Hy is so kontrasterend, hy is so de mekaar, wat is dit? En die punt van die saak is, my broer en suster, jy is 'n kwaaddoener. Van nature, van wie jy is 'n kwaaddoener, want elkeen van ons lewe lewens van kwaaddoenery. Maar, dit was die lewe voordat ons die Here geken het. Dit is die lewe voordat God in ons kom spreek het, wat ons die lewe geleef van 'n kwaaddoener. Maar nou, besef ons en weet ons vanoggend, dat die Here roep ons vanaf dit uit. Hy sê vir ons, hy wil nie hê ons moet 'n kwaaddoener wees nie. God wil nie hê jy moet 'n kwaaddoener wees nie. Hy wil hê jy moet 'n vredemaker wees. Hy wil 'n beter lewe vir jou hê as wat jy al reeds lewe. Nou vra jy my, maar hoe is dit moontlik dat ek nou net met 'n boodskap wat ek vanoggend hoor van 'n kwaaddoener na 'n vredemaker kan wees? Ek wil vir jou sê dit is moontlik en hier is die moontlikheid. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader en Vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou, die reg en geregtigheid, van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige, sorg. Jy sien my broer en suster, dit is moontlik vir oggend om van 'n kwaaddoener na 'n vredemaker te word, omdat 'n seun vir ons gebore is. Daai seun is Jesus. Omdat Jesus Christus vir ons gebore is, kan ons vanoggend getuig en met 'n sekerheid weet dat hy roep ons om 'n vredemaker te wees en dat ons nie meer lewens van kwaaddoenery moet leef nie, maar dat ons vredemaker moet wees. Hoekom? Want die Here Jesus Christus heers oor die wêreld alreeds en hy gaan vir ewig nog. Hy is die wonderbare raadsman. Hy is die magtige God, die vredevors, die ewige Vader. My broer en suster, dit is hy wat kom spreek in jou lewe en sê, jy moet 'n vredemaker wees. Die Here Jesus Christus gee vreugde en hy bring vrede. Hy gee onvoorwaardelike liefde, vanaf sy troon, van die troon van Dawid af. Maar meer as dit, klim hy van sy troon af. Hy kom in die wêreld in en hy roep ons elkeen en hy sê, ek wil hê, jy moet 'n kind van God genoem word. Dis wat hy doen. Hy klim af en hy kom na jou toe. En hy roep jou om 'n vredemaker te wees. Die Here Jesus Christus sal geregtigheid laat geskied oor die kwaaddoeners, maar ook oor die vredemakers. Dis nie in jou hande om geregtigheid te laat geskied nie. Dis die Here se sin.
Hy gee liefde, hy gee voorspoed aan sy vredemakers. Hy is altyd met hulle. Die Here die Almagtige sal getrou sorg. Maak nie saak wanneer en wie nie. Hy sal getrou sorg vir ewig en altyd. Hy wil hê jy moet 'n vredemaker wees. My laaste vraag wat ek wil hê jy moet jouself indink in is: maar wie is jy? Is jy hierdie kwaaddoener? Die kwaaddoener soos wat die volk Israel was, is jy die persoon wat goddeloos is en wat laster teen die Here en wat sleg is, wat aanhou besig is met kwaaddoenery, wat ander mense laat lei onder jou, wat weeskinders plunder, wat mense kwaad aandoen met jou wette, met die manier hoe jy lewe? Is jy die persoon wat mense wegjaag, wat nie mense opreg liefhet nie? Is jy hierdie kwaaddoener? Of is jy die vredemaker waarna toe God jou roep? Is jy hierdie persoon wat sê ek gaan 'n lewe leef waar ek alle eer aan die Here gee op alle tye? Wanneer ek met 'n persoon op straat praat, wanneer ek in my huis leef, wanneer ek met 'n geliefde praat of wanneer iemand 'n geliefde aan my seer van my seer gemaak het, gaan jy 'n vredemaker wees en met opregte liefde optree soos wat Jesus gesê het: as jy dit aan een van my geringstes doen, doen jy dit aan my. Wie is jy? Jy sien my broer en suster, ek wil vir jou vanoggend sê dat jy moet, ek het vir jou gesê in die begin, as jy nie skuldig voel oor jou lewe voor vanoggend nie, of voordat jy die Here ontmoet het nie, en jy stap hier weg nie, jy voel nie skuldig nie, maar op dieselfde tyd opgewonde vir as jy hier wegstap nie, dan het ek nie my werk gedoen nie. So ek wil nou vir jou sê, raak opgewonde, raak bly, want die Here gaan nog ongelooflike dinge in jou, met jou en deur jou doen. Nie jy wat eerste spreek en sê ek gaan goeie goed doen nie. Dis God wat eerste in jou lewe inkom spreek en vir jou sê, luister, ek wil hê jy moet 'n vredemaker wees. Met die krag van die Heilige Gees kan elkeen van ons vanoggend hier sit en met 'n blye hart getuig dat die Heilige Gees in ons iets kan kweek dat ons 'n lewe weg kan leef van kwaaddoenery af en dat ons 'n vredemaker van Christus kan wees. Amen. Here, dankie dat U eerste in ons lewens kom spreek het. Vader, ons weet sonder U was ons verlore. Sonder U het ons lewens geleef wat nie aanvaarbaar is vir U nie. Sonder U was ons goddeloos en sleg en ons het gelaster teen U, Here. Sonder U het ons mense laat lei onder ons, het ons mense uitgebuit, het ons nie onsself bekommer oor ander nie, Here. Here, dit was die lewe sonder U. Maar omdat U vir ons gebore is en omdat U vir ons in die wêreld ingekom het, is ons gevind. U het ons kom verander, U het ons kom geroep om anders te wees. Here, U het nie net kom praat nie, maar U het kom doen. U het die Seun gestuur sodat die ergste dood moontlik kon hê vir ons, om ons te wys dat U wil ons hê by U, Here. Vader, vanoggend kan ons met 'n blye hart weet dat U roep ons om vredemakers te wees. En omdat ons dan U vredemakers kan wees, kan ons U kinders genoem word. Mag ons dit so uitleef. Mag dit nie net so wees in ons huise nie, maar mag dit so wees vir ons in die wêreld. Mag met die seere en die pyne wat in die wêreld aangaan, mag ons bewus raak van ons omgewing en die seere daar buite. En nie terugkyk en sê, maar dit het niks met my te doen nie. Mag ons diep ons hande vuil maak en diep ingaan, Here. En werklike verskil maak as vredemaker vir U, Here. Want ons weet niks sou moontlik wees sonder U nie. En ons kan gaan en ons kan doen, omdat U reeds gedoen het, Here. Vader, ons wil bid vir die wêreld hier buite. Dat ons nie net bewus raak van ons omstandighede hier in die kerk vanoggend nie, Here. Maar dat ons sal bewus raak van die mense wat ook nie hier is nie. Dat U Heilige Gees in elkeen van hulle woon, in elkeen van ons woon, om verskille in ons lewens te bring. Dat ons lewens aanvaarbaar en heilig sal wees vir U.
Maar Here, ons weet, dit is niks moontlik sonder U nie. En dankie dat U na ons toe gekom het. Dankie dat ons vanoggend hier in U naam kan vergader en kan weet dat U is hier teenwoordig. En U roep ons vir beter dinge. Ons bid dit in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen.